Christo Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word. Ja, Jorney, na 16 kg in 6 weke in, nie waar nie, maar Wes-Afrika in Mali, het Carla van Vuuren regtig iets om op trots te wees en dit is as gevolg van Christo Strydom en Christo Strydom Nutrition. Baie welkom, julle. Baie dankie. Dankie. So Christo, as iemand in Wes-Afrika kan gewig verloor, dan kan hulle enige tyd en enige plek gewig verloor. Maar dit was jou motief van die begin af om dit so maklik en toeganklik as moontlik te maak, né? Nee? Ja, jy sien, hierdie mense is ons toekomstige moedertjies. Verstaan jy? Ons het altyd hierdie groot mense hiernatoe gebring en ek het net gevoel ons moet nou 'n voorbeeld maak. Haar sukses en haar kwalifikasies was vir my 'n groot, dit was vir my 'n groot ding geweest en ek het gedink, yes, like ek moet vir haar probeer so half 'n chocolate ding laat sy hierdie ding gaan doen sodat sy die voorloper kan wees vir CSN om hierdie kinder en jong mens vetsug uit te roei wortel en tak, jy weet. So dit is nou die mission wat ons met haar het. En jy lyk fantasties. Christo, sê gou vir my, 'n deel van jou motief is ook jy het 'n broertjie dood aan suiker. Waarom? Kyk, suikerverslawing is nie meer 'n mite of 'n bespiegeling nie. Dis 'n waarheid. Dit is wetenskaplike bewysde feit. En jy weet, hy's 8 keer meer verslawend as kokain. Wat? Nou, die gebruik daarvan is dodelik en na my mening is dit eintlik vir menslike gebruik. Dit is so erg. Ek dink nie suiker is geskik vir die menslike gebruik nie, jy weet. Dit is so erg en ek dink ek het nou ook die wetenskap agter my om hierdie aantyging te kan staaf. Ja. Dis wat jou program ook so suksesvol maak. Ja, en ek definitief, want dit is eintlik wat ek in die wetenskapwêreld gaan wys het. Ek het suiker tot die totaliteit geëlimineer in hierdie hele eetprogram. En die suksesse wat uitgekom het nou, dis nou uit. Dit gaan in die wêreld se wetenskaplike Joernaal. joernaal gaan dit nou verskyn. Seer word, regtig. En dit gaan skokgolwe bring. Ja. En die groot ding hierso is by die verwekking, waar dit nou weer kom na die kinders toe, by die verwekking van 'n fetus waarvan die moeder suiker gebruik, dan maak sy daai fetus daar al verslaaf aan suiker. Nou dit is mos nie wat ons wil hê nie. So ons wil nou die kinderobesiteit. Carla, nou gepraat van kinders. Jy het grade in kindergenetika en kinders en voedselwetenskap. Dink jy dat CSN ook iets kan doen teen die vetsug epidemie in Suid-Afrika? Baie dankie dat ek hier kan wees. Dis vir my 'n baie groot voorreg. As kindergenetikus is ek uiters passievol oor kinderobesiteit en dit is geen geheim dat dit 'n wêreldwye epidemie is nie, waarvan Suid-Afrika geen uitsondering is nie. Dit kan toegeskryf word aan verskeie faktore, soos ouers wat lang ure werk en is net soveel makliker om gou wegneem etes te gaan eet. Vir suiker wat in ons kosse weggesteek is, tyd wat kinders agter skerms spandeer, veiligheid, hulle kan nie meer regtig in parkies gaan speel soos jare terug nie. En dan ook ja, en veiligheid, en ons het kleiner erwe ook, so dit het tog 'n effek. So ja, sonder twyfel sal ek sê dat CSN definitief 'n impak op hierdie epidemie kan hê. Hoekom ek so passievol is oor CSN is omdat ek self die resultate gesien en ervaar het. En dan nog 'n ding wat vir my baie belangrik is, dit is 100% natuurlike produk. En die eetplan is saamgestel uit al drie voedselgroepe. So dit is 'n lekker gebalanseerde eetplan wat die hele gesin kan volg en is volhoubaar. En 3 gelukkige kykers kan vandag maandpakkette wen. Hoe doen hulle dit? Ja, so hulle kan nou net na CSN Fat Elimination se Facebook bladsy toe gaan en daar op die muur gaan skryf "groot ontbyt". Ja. Okay, so gaan net na daai Facebook bladsy toe, dis lekker maklik om te sê. Dankie dat julle hier was. Fat Elimination Program, dis CSN se Facebook bladsy. Jy gaan like hom en al die besonderhede is daar vir jou om vir 3 gelukkige kykers vandag om maandpakkette te wen. Christo Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word.